A video recording. Kijk, we gaan hem hier zo stop. En laat maar dat kun je met want ik kan hem niet op een hele klas kan hem niet horen op een zin. So as jy kijk naar hierdie het jy drie goeders wat ook oor een stem met dit is in die eerste kwartaal gedoen het jy ons hefboom aan doen. Wie kan vir my sê wat al drie dinge is? Wat krijg ons in die hefboom? Hoef jy een te sê, ja? Nie mas nie, dit is amper die selfde ding. Las. So met dit ander woord die vraag wat opgetel moet word. Die kraag. Die kraag wat jy moet inset om hom op te tel. En die? Steenpunt. Reg. Nee. Nou, kan jy dit hier ook sien? Ja. Right, so hier is een las, hier die boks wat jy sien. Hier is die steenpunt op die vaste punt. Daar is die kraag. Stem jy so? Ja. So hulle stem baie ooreen. Die enigste verskil is, die hefboomse definisie was, wie kan dit onthou? Seker ook nie, want jy kan eers onthou wat sy drie elemente daar is. So, die definisie van 'n hefboom is, dit is 'n meganisme wat jou help om dinge makliker op te tel, te stoor en te trek. En dan het nog 'n deeltjie wat sê, en dis waarop ek nou wil fokus, is, dit is 'n vaste punt, dit is 'n staaf wat om 'n vaste punt, genaamd 'n steenpunt of 'n draaipunt, trek. Die enigste verskil met hierdie sisteem en 'n hefboomsisteem is dat hierdie nie met 'n staaf is nie, maar met 'n tou of 'n kabel of 'n band of wat ek in die geval maak. So dit is nie 'n stywe vaste staaf, 'n stok of 'n yster of wat ek in die geval maak. So hierdie is 'n tou, kabel of wat ek al. Maar hy het dieselfde drie goedjies en jy kry ook meganiese voordeel daar. Wie van julle kan onthou wat is meganiese voordeel? Wanneer kry 'n mens meganiese voordeel? Die meganiese voordeel is die hoeveelheid krag wat jy wen. Met ander woorde, hoeveel minder krag jy moet insit om daai spesifieke ding op te tel. Okay. So, ek gaan vir jou die reël van meganiese voordeel sê of die wet daarvan. So, ek gaan dit vir jou probeer verduidelik met wat jy daar kan sien op die bord. So jy weet dat die mannetjie is die krag. Die katrol wat jy daar bo sien is 'n steenpunt of 'n vaste punt waar rondom daai tou beweeg. En daai boks is dan wat hy moet optel, daar met die rooi pijltjie. Nee, is ok, ek verduidelik ons vir. So, as jy nou hierna kyk, so die krag is daar. Daar is die vraag, daar is die steenpunt. Ok, so meganiese voordeelse reël is as volg. Die afstand van die krag, jy moet jy mooi luister, maar die krag na die steenpunt moet verder wees as die afstand van die las na die steenpunt toe. Ok, so, hierso is so bietjie misleidend die prentjie wat ek vir jou nou wys, want hierdie ding is al klaar in die lig, stem jy so. So, as daai een op die grond is, en daai mannetjie staan daar, wat sien is die verste? Is die krag verder van die steenpunt af, of die vraag wat opgetel moet word? Of is hulle min of meer ewe ver? Ewe ver, stem jy so. So met ander woorde, gaan jy meganiese voordeel hier kry. Hoekom nie? Want die afstand is dieselfde. So meganiese voordeel gaan gelyk wees aan 0. So kry. Stem jy so. So as ek ok, ek wil eers nou net vir die reël verduidelik. So nou gaan ons weer 'n bietjie verder video's kyk en so aan wat ek weer meer gaan verduidelik van hoekom jy daar meganiese voordeel kry en hoekom nie. So hierso, stem jy saam, gaan meganiese voordeel gelyk wees aan 0, reg, want die afstand van daar tot daar en die afstand van hier waar hy staan op die grond tot daar is dieselfde. Stem jy saam. So die afstand, die reël is, weer eens, laaste keer wat ek het sê, is die afstand van die krag na die steenpunt moet verder wees as die afstand van die vrag na die steenpunt. So as dit nie is nie, kry jy nie meganiese voordeel. As dit is, kry jy meganiese voordeel. Hoe verder hy is, soveel minder energie moet jy insit, of soveel minder krag moet jy insit. Okay.
Right, ek wil hê jy moet gou oplet na daai drie mannetjies. Kyk vir my, wat is die verskil tussen daai drie? Okay. Hulle aksies, ja, maar kyk na hulle aksies. Wat verskil tussen hulle? Okay, sê vir my wat is die verskil? Ja, wat is dit? Die laaste een het gedoen van meer van die skade op. Okay, die laaste een het dit vinniger gedoen, ja. Okay, maar ek sê gaan vir die verskil tussen die drie. Wat is die verskil? Ja, my nante. Die eerste mannetjie het verskriklik sukkel om die tyd te kry. So hy het baie stadig en meer effort gevat. Ja. Die tweede een het bietjie minder effort gevat, want hy was nog steeds meer by hom. Okay. Die derde een het die minste effort gevat en hy was meer skoon. Okay, so sê gaan vir my, wat is een van hulle het die tou die verste getrek? Ja. Okay, hoekom die tweede? Die tweede een het definitief verder as die eerste een, ja? Nee, ek dink die laaste een wat hy meer breedtes verskon het. Okay. En hy's ligter en hy trek vinniger. So niemand van hulle het aan die een punt gestaan en die tou 3 meter getrek op 'n slag nie. Almal het hulle dieselfde afstand getrek, reg? So die ou wat die tou die vinnigste kon trek het die meeste tou getrek. Hoekom? Want hy het nie nodig om swaar te trek. So hy het langer tou getrek, maar sy afstand of sy effort wat hy ingesit was makliker. Hoekom kon hy die eerste een die minante dit so mooi verduidelik? Hoekom kon die eerste een nie vinnig trek nie? Want dit is te swaar. So hy het al sy krag gebruik nog steeds om haar in te trek. Daai tweede ouetjie het al bietjie beter en derde ou het hom sommer so maklik getrek, reg? So baie min energie gebruik, maar hy het net bietjie meer tou gehad om te trek. Hoekom? Want die wet is, hoe verder jy van hom af is, hoe makliker raak het. Hoe meer tou jy in hierdie geval trek, hoe makliker raak het. Ok, so, jy moet ook net onthou, jy kan nie net die katrolle daar neersit, en nou dink jy, okay, die tou is nou 30 meter lang, nou gaan jy ligter trek. So dit gaan ook oor hoe hy gepositioneer trek. So dit maak 'n groot verskil. So jy kan nie net 'n katrol daar en langsom en langsom en langsom nog in sit nie. Jy het nodig om hulle strategies te sit, so dat jy daai afstand van daai tou langer kan maak en jou gewig wat jy dan optel ligter. Okay.